Goeiemôre graaddiens. Ons is vandag by ons 5de les. Hierdie is die laaste les wat ek gaan doen rakende ons 3de hoeks ortografiese projeksie. So hierdie skets is ook enetjie wat nie nou in jou werkboek is nie. So asseblief julle, as ek vir jou vra om 'n titelblok te teken, teken asseblief die titelblok. Elke keer wanneer jy dit teken, oefen jy. Jy kry oefening in, jy meet met afmetings, jy leer jou simbool vir jou derde hoeks ortografiese projeksie. So moet asseblief die kort pad probeer vat, dit is nie goed nie. Ja, saam met dit, gevoel jy wys, gaan jy nou huiswerk kry, ek het nou hier opgesit. So jy het asseblief huiswerk, waar ons al zijn, in jou werkboek, as jy het nog nie gedoen het nie, asseblief doen dit. Dit het jy nou nie nodig om 'n titelblok of iets te teken en al nog goedjies te doen nie. Dit is net straightforward, jy teken hom ook dieselfde metode en daar doe ek ortografiese projeksie. Jy sal sien die simbool word vir jou gegee. En elke keer as jy jou titelblok getrek het, sou jy hierdie simbool moes intrek. So dan het jy ook al klaar weer geleer wat is daardie ortografiese projeksie. Die werkboek wat ek van praat is hierdie. Sien julle daar is ons daai, daardie bladsye. Al wat ek gaan doen het is, ek kleer dit in, veral as jy bietjie sukkel, want dit is mos nou die eerste keer wat julle hierdie doen, dan help het jou om net jou aansig te identifiseer. Hulle maak het in die boek ook vir jou makliker, hulle sê vir jou, waar is jou vooraansig? So ja, alles is heel duidelik daar. En dan gaan ek my volgende les gaan handel oor hierdie bladsy 33. Maar ons het heel wat goedjies om te leer voordat ons hierdie skets kan begin. Wat? So, nou gaan ek nou hierdie sketsie gou saam met jou doen. Jy sal sien ek het nou klaar basies my titelblok en ek het sommer my konstruksielyne gaan insit. Maar ek het nou bygesit hierso die X en die Y as en hierso X en Y as. Ek gaan weer oor dit praat. Want die volgende werk gaan ook 'n X en Y as in goedjies in hê, maar nie so formaat nie. Jy gaan byvoorbeeld net twee aansigte kry. Jy moet weet hierdie is 'n bo-aansig. Hierdie is jou vooraansigblok en daar is jou rechteraansigblok en hierdie is ons derde hoeks ortografiese projeksie. Ons kry ook die eerste hoeks ortografiese projeksie wat ek nou gou vir jou gaan verduidelik. Dan, soos ek julle nou al geleer het, ons begin altyd eers met jou bo-aansig. Jy gaan kyk na die figuur. Hierdie het ek vir jou gestuur op jou PDF-file. As jy nie weet hoe lyk die skets nie, gaan kyk na jou PDF-file. Hy is daar vir jou gegee. Het mense, ek is nogal doen moeite. So ek het alles vir jou gaan teken, ek het eerst hierdie geteken, dan stuur ek vir jou prentjie. Dan teken ek hierdie en dan stuur ek vir jou prentjie. So dit is nie dat jy nie kan, nie vir kan verstaan nie. So ja, as jy gaan kyk na jou bo-aansig, so jy sien hulle geef vir jou afmetingkies daar, die lengte hierso sal wees, 75. So bo op jou konstruksielyn, gaan trek jy vir jou afmeting in van 75, Sy breedte was gewees, nou moet ek mooi kyk hierso, hulle sê hier 50. So dit is 75 by 50. Maar nou moet jy versigtig wees as jy hierdie blok gaan intrek, want as jy na jou figuur kyk, hy het 'n ronding hierbo. So jy moet eers hom gaan intrek met konstruksie, die res van jou blok. So jy laat teken in oranje, so dit is konstruksie. En dit is vryhand julle, dit is 'n demonstrasie. So jy moet asseblief nie dink ja, dit moet akkuraat wees nie. Daar is ook 75, hier is ook 50, maar dit was mos nou konstruksie gewees. Want hierso is so 'n draadjie wat jy moet insit. Jy kan twee metodes gebruik. Jy kan gaan kyk, die radius is 20, jy kan van die hoek af gemeet 20, jy kan vir jou ligte blokkie intrek met konstruksie. Jy kan ook gaan, jy kan jou passer vat, jy kan hom oopmaak op 20, jou passer neersit so vir die punt of in 'n boogietjie gaan maak, jy weet ons nou 20 daar so boogie, 20 daar boogie, dan kan jy weer jou passer ons daar neersit, jy kan vir jou so boogies boor mekaar maak, so dat jy die middelpunt van jou cirkel kry, so dat jy die kwart cirkel daar vir jou kan intrek, soos volg. Hierdie het ons geleer in die eerste kwartaal, so dat jy nie daar boogie vir jou kan intrek. Dan kan jy hierdie lijntje gaan lompede gaan insit, want jy het ons klaar jou boogie in, en jy het klaar nou daai, met die ander kaartjie vat.
So dan jy nou daai stukkies klaar. Maar jy is ook nie klaar met jou boaansig nie. Jy moet nou eers al die ander afmetings gaan insit. Van hierdie punt af moet jy gaan meet 35 en jy trek vir jou 'n lyntjie daarin. Jy sal sien ek gaan bietjie vinniger verduidelik omdat hierdie nou al die derde les is wat handel oor derde hoek fotografiese projeksie. Dan gee hulle vir jou afmetingkies 10, 10, 10 tot op die punt. So jy gaan meer dan 10 mm en jy gaan trek 'n lig draai met 'n gesorteerde konstruksie want dit is versteekte detail. Ek gaan nou met jou praat oor daai stukkie. Dan was daar nog 10 en dan gaan ons nou oor hierdie stukkie ook gesels. Dan kan jy weer 10 gemeet, jy kan 'n buitelyn vir hom gaan intrek. Jy kan 'n buitelyn vir die laaste een gaan intrek. Nou as jy al daar bymekaar tel, dan kry jy 'n totaal van 75. Die rede hoekom ek hierdie lyntjie hierso in konstruksie ingeteken het, is omdat hy versteekte detail is. Jy moet gaan kyk, daar's 'n stukkie, daar's so 'n gaping onder deur, hy so 'n driehoek van die kant af, van die vooransig af. So dis versteekte detail. So hierdie gaan stippellyntjies wees. So. Jy weet ons versteekte die lyn is maar jou stippellyntjies. Dan is daar so 'n gedeeltetjie weg wat jy moet inteken. Sy afmeting sê hulle vir ons hierso is 20, dan 10, dan nog 20. So jy gaan meet 20, dan gaan jy 10 hierso so intrek. 10 by 10 by 10 en dan die 20. Maar nou kort ons iets mense, ek het nou hierdie hele boaanse geteken, maar wat ek nie gedoen het is nie, jy moet jou, al jou afmetings oordra na jou 45 grade lyn, jy moet nou weet, hierdie is jou 45 grade lyn, wat sy funksie, hy dra vir jou die afmetings oor na jou regteraansig toe. Daar het hy nou vir jou oorgedra. Daar het hy nou vir jou breedte oorgegee na jou regteraansig. Die boaansig, jy moet nou dit oordra na jou vooraansig toe, al daai afmetings, dis heel wat van dit. Almal van hulle moet jy gaan oordra. Want jy gaan hierdie meer duidelik sien op jou vooraansig. So dit is heel wat goedjies. Heel wat afmetings. Ekskuus julle. Baie lyntjies wat hier gebeur het, né? Dan gaan ons na, dit is eerste boaansig, dan begin ons met ons vooraansig. Ons gaan kykie na jou isometriese skets, jy gaan soek al jou afmetings daar. Die hoogte, dis wat ons nou kort daarso, die hoogte, wat ek al gesien hier so was gewees, 15, 15, was gewees 50, ja 15, 15, ja. Ok, dan gaan meet jy hier so 50, en gaan meet daar so 50. Hierdie afmeting is vir jou gegee en jy kan gaan intrek want daar's geen rondings en draaie en goed nie. En aan die onderkant kan jy ook, hierdie moes eintlik liggies gewees het. Hierdie gedeelte kan jy donker intrek. Rede vir dit is, as jy gaan kyk na jou vooraansig, die boonste gedeelte is solied. Hierdie ene gaan nou vir jou trappies gee. Hy gaan so afloop onder toe met 'n trappie. Daai gedeeltetjie moet ook eintlik liggies wees. Okay. Kom ons gaan dan van die bokant af. So hierdie stukkie hierso was 35. Dan gaan kyk hierdie trappie af, was gewees 10. So jy gaan meer dan daarso 10. Dan gaan kyk jy weer na jou afmeting. Sy hierdie plat gedeeltetjie, dis hierdie platform hierso. Hy is bietjie langer, hy was 20 gewees as jy gaan kyk na jou isometriese skets. So dan is dit dan 20 hierso. So lank gedeeltetjie. Right? Dan af, as jy gaan kyk my vooraansig, was gewees 15 hierso. So hy is bietjie langer. Dan kant toe, was dit weer 10,
Dan die trappie weer af, is weer 10. Dis 'n korter eenetjie. En daai trappie afdaal. Ekskuus vir daai foutjie, jy sal sien jou in 'n werk uit. So daar is ons nou 'n gedeelte van ons vooraansig, maar hy is nou nog nie klaar nie. Want ons kort ons versteekte detail, die goedjies wat weggesteek is. Daar's mos daai gapetjie, daai gaatjie daar, moet jy mos nou hier gaan insit. So daar kom versteekte detail in. Sulke stippelantjies. Alright, en dan is daar nog 'n stukkie nodig. Sien julle hierso, ons mos daai driehoek. Nou om hom in te trek. Gaan jy van bo af kan jy gemeet 5. Jy kan hierso gemeet 5. En dan gemeet jy 35. Sy totale lengte was 35. Jy trek vir jou 35 toe in. Sy kant weg was 10 gewees. Soos 10 weg en 5 van bo af. En dan was hy hoe lank gewees? Ook 35. So is 35 so en hy was 35 so. En dan daai lyntjie kan jy net gaan intrek, hy het nie 'n afmeting nie. En dan is jou vooraansig klaar, maar ons moet nog sy afmetings oordra na die regteraansig toe. So jy kan net weer met jou liniaal gaan, jou tekenbord, onthou jy teken ons op jou tekenbord. En jy trek dit vir jou al jou afmetings oor. Hierdie 5 moet jy ook oortrek nie. Dis nodig want dit gaan versteekte detail wees. En daai stukkie daar. Hierdie stukkie onder. Jou stukkie hierso. En daai daarso. Right. Onthou julle asseblief, dit is vryhandige demonstrasie. So dis net om as jy iets vasgehaak het om te kyk of jy nie dalk 'n foutjie gemaak het of waar jy ietsie verstaan nie, net om te sien hoe om dit te doen. So jy kan basies hier gaan intrek, dis die onderkant. As jy gaan kyk na jou regteraansig, sou jy sien hy gaan 'n vierkantige blok vorm. So ons kan dit maar gaan inteken met ons buitelyne. So dit kom maar donker in. En dan hierdie is baie, die regteraansig was my bietjie makliker geweest as die vorige sketsinne, want jy moet nou basies net jou lyntjies mooi volg. En dan kan jy basies net jou lyne donkerder gaan intrek as jy jou lyntjies mooi volg. Onthou om hierdie ook oor te dra julle. Want daar is ook mos 'n versteekte stukkie goed wat weggesteek is. Dan hierdie lyntjie hierso. Hy loop van hier af, dis versteekte detail. Daai is 'n stippelantjie wat jy daar intrek. Die volgende lyn was 'n soliede lyn, jy sal sien hy loop van hier af deur. So hy is 'n donker lyn, dis 'n soliede lyn. Die koutjies besig om droog te word. Dan kan jy gaan kyk hierdie lyntjies wat hier deur loop. Dis daai daar, daai stukkie wat weg is, so jy kan daai klein lyntjies daar intrek. Jy hoef nie regtig iets af te meet nou nie, want jy het mos al die afmetings oorgedra. Dan hierdie trappie, trek volgende lyntjie, jy kan daai lyntjie daar donker intrek. En dit is wat jy daarso sien. OK. Dan hierdie trappie kan jy donker intrek. Volgende lyntjie gaan ook donker wees. En dan hier is ook versteekte detail, sien jy dis daai driehoek wat jy op die vooraansig gesien het. So dit is dan stippelantjies. En dan behoort jy jou volledige skets te hê. Moenie die afmetings insit wat jy soos op die PDF-faal gedoen het nie. Jy kan, dit is net om jou te help as jy vasgehaak het met jou afmetings. So daai huiswerk julle is presies hierdie wat ek nou hier gedoen het. Dis presies dieselfde formaat. Jy hoef net nie 'n titelblok te teken nie. Jy kan dit net in jou werkboek gaan doen. Want ek het nou baie tyd spandeer aan hierdie. Jy dis daar's nie wegskrypplek nie. Jy behoort nou te verstaan wat hier aangaan. Maar ek is nou nog nie klaar met julle nie. Ek wil nou hersiening doen. So ek het nou gegaan. Ek gaan gou hierdie kaartjie wegvat. En gaan gou vir julle hierdie gaan doen. Want ek het nou gesê jy het
verskillende autografiese projeksies. Ek nou hier gaan skryf, weet seker maak jy kan sien, ja. Hierdie is 'n autografiese projeksie. Hierdie is die een wat ons nou geoefen het. Sien julle? Ek het nou gaan inskryf as jou bo-aansigblok, jou voor-aansigblok, jou regter-aansigblok. Hier is jou X en Y as, hier is 'n X en Y as. Hierdie sirkeltjie se funksie was net om jou konstruksielyne mooi akkuraat in te teken. Hierdie is jou 45 grade blok, so ons het hom gebruik om die bo-aansig se afmetings oor te dra na jou regter-aansig toe. OK. Nou gaan ek julle net so 'n bietjie afskuif. Dat julle nou die simbole kan sien. So hierdie simbool is die enetjie wat jy moes gaan teken het in jou titelblok. Hulle gaan nie vir jou sê wat is derde hoeks en wat is eerste hoeks nie mense. Hulle gaan vir jou die simbool gee. So jy moet weet, hierdie is derde hoeks. En dan derde hoeks is wat ek nou net vir jou hierbo verduidelik het. So dit is die jou aansig te gaan kan identifiseer. Hierdie simbool ken julle van tegnologie in graad 9. Toe het ons gewerk met eerste hoeks fotografiese projeksie. Ek gaan nou vir julle wys hoe lyk dit. Wat jy moet verstaan is, eerste hoeks, 'n manier om dit te onthou, want jy kan nogal die mekaar op met hierdie twee goed hoor. Ek onthou nou so in terme van eerste hoeks, hier is die eerste gedeelte. Dus die hoeke wys eerste. So dan weet ek, okay, dis my eerste hoeks fotografiese projeksie. Want hierdie is nou basies dieselfde rentjie. Hierdie is nou net soos 'n bo-aansig en die kant aansig van hom. As jy nou gewonder het, wat alles is in boel, juffrou? Dit is 'n eenheid. Dit is soos 'n soliede ding wat hulle nou net uitmekaar uitgehaal het en nou gebruik hom as 'n simbool. As jy hoef nie regtig dit te weet nie, jy moet net gaan leer. Leer hierdie is derde hoek. So dit sien teken jy 'n bo-aansig, 'n voor-aansig en 'n regter-aansig. As jy eerste hoeks gebruik, teken 'n mens met 'n linker-aansig by en jou 45 grade blok gaan op 'n ander plek wees. So hierdie is wat jy vir my moet gaan leer. Dis leerwerk. Dit gaan nie vir in jou boek staan nie, ek het vir jou gaan opsom. Okay, nou gaan ek julle gou weer 'n bietjie opskuif. Goed. Hierdie is nou weer, dis eerste hoek fotografiese projeksie. Soos ek gesê, dis soos die enetjie wat jy in tegnologie moes gedoen het. So daar het jy nou jou vooraansig in hierdie blok, onderom jou bo-aansig. Langs die vooraansig is jou linkeraansig en dan het hy ook 'n 45 grade lyn. So die verskil tussen die twee simbole is die derde hoek en die eerste hoek is jou aansigte is op lê op 'n ander plek. Hy gaan nog steeds 'n X en Y as hê. Nog steeds hier 'n X en Y as hê. Jy gaan met al jou aansigte autografiese projeksie gaan 'n X en Y as hê. Moenie skrik nie, dis nie wiskunde nie. Ek gaan nie vir jou vra om X uit te werk nie. Jy moet net weet daar is 'n as waarop jy gaan moet werk sodat jou aansigte ooreen kan stem en jy afmetings basies kan ons nou kan oortrek. Die 45 grade lyn doen nou dieselfde wat hy gedoen het by derde hoeks. Hy gaan nou net die bo-aansig gaan hy vat kant toe en hy gaan hom oortrek linker aansig toe. Vooraansig se afmetings was gaan oorgetrek word na linker aansig toe. Nou, ek gaan nou vir jou 'n bietjie huiswerk gee. In hierdie boek. Dan gaan julle net eers gou af weer afskuif. Dat julle die huiswerk kan sien. So die huiswerk, ek het nou gaan skryf snitte, konvensies. Jou leder handboek, leder handboek. Ek gaan fotootjies neem want Armand, ek weet dit is jou boek. Baie dankie want die boek gaan ons nou baie help veral met die lockdown. Dan ek gaan sê lees bladsy 143, 45, 46, 47, 49, 150, 152. Hierdie bladsye moet jy versigtig net vir my gaan deurlees. Dit gaan vir jou snaaks lyk, dit gaan. Jy gaan dalk sien o, haal. Volg net die sketse. Gaan kyk na wat die sketse is. Dis heel duidelik ek het daardeur gegaan. Dan gaan jy op bladsy gaan hy gaan op bladsy 144. Ons is hierdie bladsy nê, nee die ene. Sorry julle, die enetjie nê. Jy gaan daai gaan jy vir my doen. Dit is baie maklik. Jy moet net vir my gaan sê is dit A, B of C. Ek gaan vir julle op die PDF file ook wys hoe presies ek dit wil hê, want jy kan dit nie, ons het nie skrifte nie, so doen jy net op dan lyntjies papier. Dan gaan jy net kyk na wat jy gelees het.
So jy word getoets of jy verstaan wat jy hierso gelees het. So dat jy nou kan kies A, B of C. Is A die regte prentjie wat sal pas by die prentjie wat hulle vir jou vra. Snitte mense het te doen met hoe 'n produk of 'n stuk staal of materiaal gesny word. Want ons gaan nie alles net so die teken nie, ons gaan snitte hê. En hierdie gedeelte gaan ons baie help. Ek wil hê julle moet gaan probeer. Ek gaan in die volgende les, gaan ek dit vir julle mooi verduidelik. So hierdie werkies is, ja, dit gaan bietjie selfstudie wees. Klein bietjie. Dan gaan julle net bietjie weer opskryf as julle my kan sien. So, die boek gaan ons bietjie meer gebruik nou. Want ek is nie nou daar by jou, ek sien die klas waar ek altyd deurgestap het en jylle kon help en sê, hier is jou fout nie, ek mis dit nogal, dit is bietjie rof hierdie jylle, dit is baie anders, want dit is my kombuis en is letterlik niemand voor my nie. So dit is taf, maar ek het jylle gesê die dag toe jylle by my klas het gestap het, ek weet nie of jylle kan onthou nie, hoe sê ek, ons sal een manier vind. Werk net asseblief saam met my jylle, ek weet nie wat wag nie, niemand weet nie, ons allemaal is gestres, maar as jy elke dag jou bietjie doen wat ek vir jou gee, gaan ons okay wees. Ons kan nie net niks doen nie. So asseblief, hierdie, ek gaan het vir jou stuur op die PDF-faal, gaan kyk mooi daarna, lees dit deur, probeer jou bes. Dit help nie, jy sit nie daar en, ek weet en ek voel ook so op het uitje, maar probeer net iets. As het verkeerd is, dan maak ons het net terug. Ek soos ek sê, my volgende les gaan alles net gaan oor die snitte. Want ek moet eers vir jou laat verstaan wat is 'n snit, voordat ons bladsy 33 in die werkboek kan doen. So, ja, laat julle tenminste die aansigte kan sien. Die werk volg op mekaar. So ja, ek mis julle verskriklik baie. Nou ja, sterkte daar ondersteun julle ouers, dis rof daar buite. En ek dink regtig baie aan julle. Okay, tot ziens, tot ek julle nou weer sien. Tot julle my weer sien.